Ek dink as 'n mens op die 2025 Nationals van die, wat noem julle dit, Western Mounted Games afgehandel het, klaar is en jy kry al hierdie goedjies voor jou op 'n tafel, dan moet dit regtig waar iets beteken. Jy weet, dis toekenning op toekenning op toekenning. Ek weet nie eens waarvoor dit alles is nie, Kaylene. Ja. Jo, al wat ek kan sê is baie baie geluk. Baie dankie, oom. Jo, wil jy gou vir ons deurhardloop? Wat een is hierdie? Daai is Silver Reserve Winner. Dit is, ek het tweede gekom in die overall van soos my level, so Tweede op die nasionale kampioenskappe. In die silwer. In die silwer, in die silwer. Jy het uitstekend gedoen. Dan het ons daai J3. Wat beteken dit? Ek het eerste gekom in die junior level 3 kategorie. Eerste in die junior level, tweede in die silver level, né? Ja. En dan het ons nou single stake, speed barrels, figure eight stake en bi-wrangle. Ja, ek het eerste gekom in die games. In almal van dit. Ja. In jou kategorie. Ja, dis net bi-wrangle het ek in tweede gekom. So. Dis nog steeds, ouens, dis 'n vrag vol toekennings vir hierdie jong meisiekind al die pad van Langebaan in die Wes-Kaap af. Hoe lank doen jy al perdry? Ek doen dit al vir 8 jaar. 8 jaar, maar dit is dan jy baie klein gewees toe jy begin, want jy lyk vir my nog klein. Ja, ek het begin toe ek 7, 6 was. 6 jaar oud. Ja. Toe klim jy op 'n perd vir die eerste keer. Ek was gebore naby 'n plaas se kant, so ek het groot geraak met perde. En toe my eerste perd was 'n grys merrie, haar naam was Twinkle. Ek het op 'n perd geklim toe ek soos 3, 2 was. O, So, baie klein. Baie ja. klein. Kaylene, and how was your experience here in this nationals, the 2025? What was the competition like? Dit was baie baie lekker. Die mense wat ek mee kompeteer is baie lekker mense. En 'n familie. Ja, hulle is baie nice. En wat is jou vooruitsig vir volgende jaar? Waarvoor mik jy? Volgende jaar gaan ek net met my een perd Dok, gaan ek met Dokkie ry. En want ek gaan my ander perd 'n bietjie van 'n break gee wat ek vandag mee compete het. En ja, volgende jaar gaan ek probeer vir hom saai kry. Dan. Uitstekend. Jy het Ja. groot aspirasies, jy het wonderlike prestasies, Kaylene. Baie baie Dankie, geluk oom. en ek dink daar's baie mense wat trots is op jou, hoor. Dankie.